Kerels, Agripieces en Agro-Masz het weer een ding gedoen. Kyk hierso, die Bokmasjien. Die 26ste is ons by die koöperasie in Potchefstroom. Ons sit 'n groot makiet hier daarso op. Hierdie ouetjie gaan op veiling, die reserveprys is lekker laag. Julle kan hom gaan kyk by Meerkat online, ons sal die skakels hierso sit. Maar die geheim is om daar te wees op die dag. Ons gaan 'n lekker live auction daarso hou. Ons gaan 'n ou ietsiekie vat vir die keel daarso by die koöperasie en ons gaan 'n lekker kuier maak. En onthou, alles bo sy reserveprys gaan vir liefdadigheid, vir 'n kinderhuis en dan natuurlik vir droogtehulp. So hierdie is regtig een wat julle nie moet uitmis nie. Kom maak 'n draai saam met Agripieces, Meerkat by Potchefstroom op die koöperasie. Julle sal my ook daarso sien. Ons gaan 'n lekker dag hou en dan kry jou hande op die Bokmasjien. Ons sien julle daar.